Dit is 'n show waar die meisies vir die ouens uitcheck en die ouens dan hopelik die meisies uitvat. Wat soek jy in 'n man? Ek soek eintlik maar net 'n man wat baie soos my pa is. Oop kop, kreatiewe ou. Ek hou nie van ouens wat vir my sing of vir my musiek speel nie. Ek wil 'n best friend hê, soos 'n companion hê wat soos 'n hond. Sorry, asseblief gee vir ons ram se naam vir vandag. As jy nie weet hoe die show werk, die eerste ronde sosiale media, tweede ronde ontmoet ons hom, derde ronde moet hy homself aan die meisies in 'n fisiese uitdaging bewys. Dit lyk asof hy sy been al riskeer in dis gross. Allemieke, jy's so vol. Ivan, die kliek, Ivan. Edwin, ontmoet asseblief vir Stefan. Anzel? Dit is baie aantreklik. Ek sal graag wil sien wat kom. Ek gaan nie daai grap maak nie, kyker by die huis. Ek weet wat jy dink. Okay. Kom ons klik. Dit draak hier steenie. So nou in die derde ronde moet Edward homself aan die kliek bewys. Hallo. Maak lekker vir ons, om agter ons maskers te verdwyn. Ek hang 'n bietjie aan sy lippe. Wanneer jy reg is, kliek weer. So nou is die bal in jou sak. Wil jy saam met haar gaan op 'n romantiese uitstapie? Dit sal awesome wees, actually. Die ergste wat kan gebeur is, dis 'n bietjie awkward. Kom ons hoop ons kry vandag 'n trophy date.